My formidabele vriendin Elise skryf hierdie maand oor die pad wat sy as ouer en tuisonderrigma met haar jongste, gediagnoseer met Asperger autisme, gestap het. Soos altyd luister ek eerbiedig en laat toe dat die trane vrylik vloei, want hy is my kinders se boetie van 'n ander ma. Ons kyk verlangend na kleintydfoto's van ons drie, kaalvoet op die plaas, by die perde in die swembad, vol lekker lag en speel, en ek loof God vir spesiale herinneringe en unieke geskenke. Elise gesels met ons. Visblikke, jamblikke, 3 by 3. Ons is, weet julle wie? Dit dreun sing vanaf die paviljoen. Hier onder op die baan brand die son fel. Klam sweetdruppels kronkel teen ons rug af. Ons tonge klou dor aan ons verhemelte. Jongste was nog altyd anders. Die weg geraak in sy eie wêreld, kleintyd se temerige praat, sy sosiale onbeholpenheid en koes vir oog- en lyfkontak, sy obsessies en verbuisterende kennis in sy belangstellings, sy skerp humorsin, sensitiwiteit vir God, bonatuurlike fyn aanvoeling vir mens en dier, die bemeestering van die moeilike en die sukkel met die maklike, sy begaafdheid wat afgekamp staan tussen sy ore, die naar word vir groente en vrugte, sy baie trane sodra dinge te vinnig verander, sy wiegende sit en staan wanneer spanning oplaai. Ons eerste leidraad was 'n artikel in die Rooi Rose wat opgevolg word met omvattende toetse en evaluasies. Sy andersheid kry 'n naam: Asperger autisme. Ons liefde en humorsin kom bersom teen die koue onvergewingsgesindheid van die wêreld. Ons raak gewoond aan sy stem agter die pilaar tydens etenstye, want hy is so gevoelig vir reuke en geure soos botter in 'n yskas. Verstrooid vergeet hy die gloeilampie en los sy pa tussen hemel en aarde op 'n hoë leer. Vermaan manlief streng dat kruittaal nie in die huis geduld word nie. Met verwondering merk ons die belt om sy lang broek wat sy lyf amper 3 keer omsingel. Dit blyk toe sy perd se toom te wees. Die Asperger vasstrap en flappende hand langs die oor, vere dons ons knus, because we love his weirdness. Bedrieg breek te gou aan. Die lading is te swaar, die druk te hoog en meltdowns bars soos weerspiewende lava oor sy brein, verbrand kennis tot 'n grys hoopie as. Koorsaanvalle en diarree beswaar die las. Om die beurt werk ek en manlief 8 tot 10 ure 'n dag met hom, naweke en vakansies ingesluit. Half stuit ons angstig voor dae van neurologiese ineenstortings, soekend na 'n makliker pad. Vind ons net die skreiende liggie vlak voor ons voete. Gee ons net die een verbete treetjie op 'n keer. Maar op 'n ongenadige warm dag stap ek beklei die veld in. Die opstand sit skurf in my siel. Weet u van hom? Sien u hom raak? Of is dit net die kinders met blink bekers, die A-plussers en die met goue lettersertifikate wat u oog vang? Maak hy enigszins 'n skadu op die horison, of is u te besig om saam met daverende applous hande te klap vir die op die rostrum? Warm woede trane stroom oor my wange en stomende, malende, magtelose protes maak alle genade dood. Ek verwyd, veroordeel en beskuldig God van liefdelose traapmyniagtigheid, van belangeloosheid en bevoordeling. Ek bal my vuis en dwaase drif kolk soos 'n verwoestende rivier. Tussen alwyne met rooi kerspunte gaan sit ek sat beklei op my bidklip en in die koel briesie hoor ek sy fluisterstem. Wat is in jou hart, my kind? Sy sagte stem vermurwe my dun bitter lip en versigtig loer ek, sonder verweer, bekyk ek die groen monster wat dik gevrete vrede lêplek het. Jaloesie, Afguns, wrevel, nyd. Dit tuur welig, oorgroei en my ribbekas kramp pynlik met die toeklamp van droefheid. Bloederig breek my hart. Teen son onder is ek foos gehuil, ontknoop, rein en heel. Vlug vervlietend sien ek die groen gedrog verdwyn tussen kiepersol en klip. Skemer het my vredig op die werf ingewag. Donker was voor my by die huis. Ons bidplekke spring oral op soos wilde gras, by die klein latdam, in die kloof, op die hoë veld. Hand aan hand staan ek en manlief voor God se troon om die ondenkbare te dink, die onmoontlike te bid. God stuur engele op ons pad. Annetjie wat met sagte oë en omgee hart sy fasiliteerder en wiskunde tutor is. Madeleine wat 'n jaar se mondelinge bepunt en die swaar kry met lekker kry klaar kry. Rachie wat ons professioneel bystaan met raad en verslae en oorvloed empatie. Hantie met ons skatbare wysheid en insig vanuit jarelange studie en ervaring. Eindeksamen toesighouers in Zeerust wat begrypend die ekstra myl stap om my kind te akkommodeer. Die pylvlak breek aan en drupsgewys, een vir een, verlaat ons hartsmense die paviljoen, kom staan so'n kant by ons langs die baan. Sy boeties en skoonsissies, ouma, tannies, ooms, neefies, niggies, liefste hartsmaatjies. Hulle bid, moedig aan, ondersteun, onderskraag, hou bene hou, hou bene hou. God skud my kind in en sy geloof reik diep in sy wese. Hy tap vanuit God se groot mag en skuil by die Allerhoogste wat meltdowns afweer, goddelike kalmte laat heers, moed en deursettingsvermoë gee, ver bokant sy eie kragte. Die Gees wat raad gee, bystaan in elke vraagstuk. Weer, arm swaaiend, kop skuddend, storm hy en God op die wenstreep af, en saam vermag hulle die ondenkbare, die onmoontlike. Visblikke, jamblikke, 3 by 3. Ons is. Kan julle raai? Ons is die begenadigdes, wat vanuit die duisternis gered is tot in sy lig. Ons is die afhanklikes, wat leun en steun op hom, vir wie hy die regte pad wys. Ons is die bekwames, wat tot alles in staat is deur Jesus Christus, wat ons krag gee. Ons is die blyes, wat onsself toewikkel in Jesus se spierwit mantel van geregtigheid. Ons is die vrymoediges, wat dapper sy troon van liefde en omgee nader. Ons is die weggesteektes, wat in die geheime plek van die Allerhoogste se hart woon. Ons is die geliefdes, wat hy koester en teer vertroetel. Ons is die beproefdes, wie se geloof vir hom kosbaarder is as goud. Ons is die gesnoeides, wat in hom groei en vrug dra. Ons is die getugtigdes, wat sy wil soek in al ons denke, dade en doen. Ons is die bome, geplant by waterstrome, wat vrug dra en wie se blare groen bly, al is daar droogte en skroeiende hitte. Ons is die tentbewoners met 'n vaste huisadres in die hemel.